En die boeie het van sy hande afgeval. En die engel sê vir hom: "Omgord jou en trek jou skoene aan." En hy het dit gedoen. Verder sê hy vir hom: "Gooi jou bokleed om en volg my." En hy het uitgegaan en hom gevolg en hy het nie geweet dat wat deur die engel plaasgevind het werklikheid was nie, maar hy het gemeen dat hy 'n gesig sien. En toe hulle by die tweede en die derde wag gegaan het, kom hulle by die ysterpoort wat na die stad lei. En dit het vanself vir hulle oopgegaan en hulle het buitekant gekom en een straat ver gegaan en dadelik het die engel hom verlaat. En toe Petrus tot homself kom en sê: "Nou weet ek waarlik dat die Here se engel gestuur het en my gered het uit die hand van Herodes, uit die verwagtinge van die Joodse en die verwagtinge van die Joodse volk." En nadat hy dit met homself dadelik duidelik geword het, het hy by die huis van Maria, die moeder van Johannes wat ook Markus genoem word, waar baie in die gebed was. En toe Petrus aan hom deur die poort aan die deur van die poort klop, het 'n diensmeisie met die naam van Rodia gegaan om te hoor wie daar was. En toe sy die stem van Petrus herken en van blydskap die poort nie oopgemaak het nie, maar na binne gehardloop het en vertel het dat Petrus by die poort staan. Maar hulle sê vir haar: "Jy is van jou verstand af, jy's bietjie koekoes." Maar sy het hulle het volgehou dat dit so is. Daarop sê hulle: "Dit is sy engel." En Petrus het aangehou met klop. En toe hulle oopmaak, sien hulle hom en was verbaas. En hy het hulle met die hand gewink om stil te bly en aan hulle vertel hoe die Here hom uit die gevangenis uitgelei het. En hy sê: "Vertel dit aan Jakobus en die broeders," en hy het uitgegaan en na 'n ander plek vertrek. Tot sover. Die Here seën hierdie woord aan elkeen se hart. Vader, baie dankie vir die woord. Dankie dat die woord lewend is, dat dit kragtig is, dat dit in staat is om ons te vernuwe en om ons te herstel en om ons by 'n plek van geloof te bring, dat ons geloof in U sal hê. Dankie, Here, dat U vanmôre die ystergrendels breek, dat U vanmôre die kettinge laat afval, die boeie verbreek, die dinge wat ons vashou, die dinge wat ons gebonde hou, dat U ons vanmôre uitlei en dat U engels stuur vanmôre om ons op te rig en dat ons ons sal klee en dat ons sal doen dit wat U van ons verwag om te doen, in Jesus naam. Jesus naam. Amen. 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 Daar's net 'n gedeelte wat ek wil vir julle lees oor Herodes. Herodes Agrippa, die neef van Herodes Antipas wat Johannes die Doper vermoor het. Herodes Antipas, né? En die kleinseun van Herodes die Grote, wat die kindertjies in Jesus se tyd toe hy gebore is doodgemaak het. In 'n poging om Jesus uit die weg te ruim. Herodes was nie 'n Jood nie, maar 'n Edomiet, en die Jode was wrevelrig omdat 'n Edomiet, 'n afstammeling van Esau, as koning oor die Jode aangestel was. 'n Edomiet. Hy was 'n afstammeling van Esau. En hy besluit maar hy wil die Jode 'n guns doen om die evangelie te stop. Om die goeie nuus, die boodskappers van die goeie nuus, om die lewe te bring. En hy Jakobus laat vermoor en hy gooi Petrus in die gevangenis. Petrus, die Bybel sê dat hy 3, 4 wagte aangestel om Petrus te bewaak. 4 wagte. Ons sien dat hier dat Petrus is in die gevangenis en hy is tussen 2 soldate vasgemaak. Vasgeboei, vasgeketting. Maar Herodes het 4 wagte. 'n Wag het uit 4 soldate bestaan. Maar gou die sommetjie, 4 maal 4. 16 soldate wat Petrus moet oppas. 16 soldate, 2 van hulle is in daai nag voor hy voor die Herodes beplan het om hom om te bring, as hy in kettings geboei en 'n soldaat aan sy een kant, 'n soldaat aan die ander kant, en meteens staan daar 'n engel van die Here by hom. Skielik is daar 'n engel. Yes. En die lig was so oorweldigend dat Petrus gedink het hy sien 'n gesig. Amen. Die soldate, ek weet nie of hulle, jy weet as jy in die kamer lê en is donker en die ligte is afgesit en as jy ewe skielik iemand die lig aansit, dan gaan jy skrik jy wakker, want die lig is dit is oorweldigend. Ja. Maar hierdie soldate skrik nie wakker nie. Die engel slaan op Petrus op die heup en sê staan op, kleer jou, trek jou aan. Yes. Amen. Maar die Bybel sê ook dat daar het aanhoudende gebed vir hom opgegaan deur die gemeente. Yes. Amen. Daar was gebed wat uitgegaan het sodat die Here Petrus moet beskerm. Yes, hallelujah. En die engel lei hom uit by die eerste, daar's 'n wag voor die deur. 2 soldate in die binnekant, 'n wag aan die buitekant, 'n wag van 4 soldate. Halleluja. En hulle is almal aan die slaap, hulle kan nie beweeg. Hier stap Petrus uit saam met die engel en daar's 'n lig wat hulle omstraal. Hy stap verby die eerste wag, verby die tweede wag, en toe hulle by die poort kom, toe gaan die poort van self oop en hulle is binne die dorp. Yes. Amen. God want to bring you to a place. Hy wil die poorte vir jou oopmaak. Yes. Hy wil jou uitlei, die kettings wat jou boei, die goedes, die bekommernisse, daai goed wil hy vir jou verbreek. Yes. Petrus kom by die huis van Maria, by Markus se ma. Markus het in die volgende hoofstuk het Markus saam met Paulus en Silas gegaan. Paulus en Barnabas, hulle het in 'n gemeente in Antiochië bedien totdat die Here hulle afgesonder het, maar Markus was saam. Petrus kom by Markus se ma se huis. Hy klop by die poort. Nie by die deur nie. Hy klop by die poort. Yes. By die deur, by die poort klop hy. En die gemeente wat in gebed is en in vasting is, stuur die diensmeisie om te gaan kyk wie is by die hek. Yes. Halleluja. Yes. Wie is Halleluja. by die hek? Petrus kan ook nie raas nie. Hy kan nie roep nie. Hy kan nie vir Maria roep nie. Yes. Hy kan nie die res van die gemeente roep nie. Hy klop nou maar net. En toe die diensmeisie by die hek kom en sy hoor, sy vra, wie is daar? Yes. Petrus sê, dis ek. Dis Ek Sy herken die Petrus stem se van stem. Petrus en sy hardloop terug na die gemeente en sê Petrus is by die hek. Hulle sê dit kan nie waar wees nie. Jy's koekoes, jy's van jou verstand af. Yes. Hy is in die gevangenis, maar intussen tyd het hulle aan gebed deurgebring En vasting. en geloof Yes. die Here gevra Halleluja. om Petrus te verlos, want hulle weet wat die plan van Herodes is. Yes. Sometimes baie keer is ons geloof van so 'n aard dat ons bid, maar Ja, as ons kan nie kom, dan twyfel ons. Ja. En ek kan nie weet nie. Ek weet nie. Dit is 'n droom. Petrus het gedink hy sien 'n gesig. Ja. Yes. God is sending your answer, jou antwoord. Yes. Amen. En jy het dit nog nie gewaar nie. Jou Halleluja. antwoord staan by jou hek. Ja. Amen. Prys die Here. Antwoord op die gebed Halleluja. van die gemeente. Bid maar. Yes. Oh, halleluja. Waar is jou geloof? Jesus. Your answer is at the gate. Jesus sê ek staan by die deur en ek klop. Yes. En elkeen wat my stem hoor, Hoor. oopmaak, Yes. ek sal Amen. inkom en saam met hom maaltyd hou. Halleluja. Your Prys answer die is at the Here. gate. Yes. Amen. Prys die Here. Dis by die poort. Yes. Amen. Halleluja. Hulle stuur vir Rhoda. Rodi. Engelse Rhoda. vertaling sê hulle stuur vir Rhoda wat beteken roos. Roos. Hulle terugkom aan dat en as 'n roos van staan. Rhoda is so opgewonde. Yes. Toe sy Petrus se stem herken Yes. dat sy vergeet om die hek oop te maak. Amen. Yes. Halleluja. Vergeet om die hek. Jo, as ek nou maar dink jare terug, ons op 'n plaas gebly as jy daar as daar 'n vreemde voertuig kom, maak jy dat jy wegkom. Kruip weg. Want jy wil nie daar wees. Dis so baie. Ons ry een aand is daar Nou Anna se skoonmense toe, hulle het op daai stadium in die huis gebly waar ons gebly het. Ons het 'n groot erf gehad. Ons het die huis se erf was afgebaken en daar was 'n theater rondom die huis, maar daar het ons 'n groot stuk plot gehad met wingerde en met appelkoesbome en perskebome en kuipers en okkerneute. You name it. Dit was alles daar gewees. Maar as daar 'n voertuig opkom daar onder oor daai bruggie kom en as jy weet ken nie daai bruggie, ons is hy aan daar op pad en die voertuig het een lig, die verkeerskonstabel keer ons hy aan saam met die polisie, eintlik die polisie keer ons voor daar by die hoek, ons nog bo omgery. Ek het nie lisensie nie, ek is agter die stuur, is my voertuig. En die polisieman sê die lig is een lig werk nie. En hy sê maar in sulke tye moet ons die verkeersmanne saam met ons hê. Ek sê die lig lê hierso. Die lig is hier in die kar, ek moet hom net insit. En as ons daar toe ons daar hy paadjie daar opvat. En hy manne, ek sien op 'n stadium so ek om die draai kom, die ouens sit daar aan die pad. En toe hulle die een lig sien, toe dink hulle dis die polisie en is net soos dit manne weg. Your answer is at the gate. Weet jy wat gebeur by die poort? Ons het net gehoor van Juda wat by die poort gesit het. 'n Poort is 'n toegangsplek. 'n Poort is 'n toegangsplek. Aan die kaptein kan jy tot by die deur loop. Jy hoef nie by die hek te loop nie. Jy kan dit by die voordeur loop en daar gaan klop. Maar daar by my Die kindertjies roep Yes. van die en. By die gate. Jy moet by die hek roep tot Raina moet daar roep. Shaida moet daar roep. 'n Poort is ook 'n plek waar wysheid is. Op die poort in daai jare was die plek waar die manne, die ou manne, die wyse manne, die ouderlinge bymekaar gekom het, waar hulle gesit het en sake van die dag bespreek het. Bespreek. Amen. Prys die Here. Halleluja. 'n Poort is 'n plek waar daar wat toegang verleen tot 'n ander dimensie. Halleluja. Is julle met my? Amen. Prys die Here. Staan by die poort en die poort is die plek wat vir hom toegang verleen tot 'n ander dimensie. God is bringing you to a place, God bring jou by 'n plek waar hy vir jou na 'n ander dimensie, hy wil jou na 'n hoër vlakke, hy wil jou na 'n beter plek neem, hy wil jou na 'n beter plek in jou bediening neem. Amen. Ek erken dit nie. En ek is half blind vir wat gebeur by die poort. Of ek is so besig met ander dinge dat ek nie besef wat gebeur by die poort nie. Toe Petrus sy situasie klaar verduidelik het en klaar met die gemeente gepraat het, het hy na 'n ander plek vertrek. Amen. God take you to that place. Hy bring jou by die poorte, maar hy by die poort wil hy vir jou sê, ek vat jou na 'n ander plek. Amen. Prys die Here. I'm taking you to a Thank you, new Jesus. dimension. Ek vat jou na 'n Hallelujah. hoër plek in jou Dankie, bediening. Here I'm Jesus. taking you to a place where you will experience my provision. Hallelujah. My voorsiening sal ervaar waar jy Thank you, my, Jesus. goedkeuring ervaar. Dankie, Here waar jy my, Jesus. heerlikheid sal ervaar. Dankie, Here Want hier by die Jesus. poort waar ek verleen het vir jou die toegang. Jesus. Ek gee vir jou die toegang tot 'n beter Dankie, plek. Here Jesus. Amen. And God sending his angel. Hy stuur sy engel om met jou saam te loop. En die deure wat my sussie van gepraat het, wat vir jou oopgaan. Hy vat jou by die wagte verby. Hy vat jou by die Halleluja. demoniese aktiwiteite. Die dinge wat die vyand vir jou daar gestel het, by daai wagte vat hy jou verby. Amen. Amen. Prys die Here. Om jou by jou bestemming te bring. Jou antwoord staan by die hek. Dis die antwoord wat jy voor gewag het. Amen. Hy antwoord het maandagmôre so skielik by die hek gekom. Halleluja. Dankie, Heer. Dat ek gevoel het soos Petrus. Asof ek droom. Halleluja. Daai man gaan tree die gebou agteraf en hy sê dis omtrent 40 meter. Ek wou die tape gaan haal om te meet, want ek dink 40 meter gaan bietjie kwaai wees. Ek gaan kyk op die bouplanne daar in die kantoor en ek sien op die blou bouplanne dis 30 meter van daai hoek tot by die ander kant se hoek. Hulle gaan koop die sig by hulle kry net een maat en dis 50 meter. Yes. Die rol is 50 Hele meter. rol. 'n Rol 50 meter. Dit kom tot hier amper by die hoek van die kantoor. Amen. Die boer was hier so om die manne te wys wat gedoen word. Amen. Ja. Jou antwoord staan skielik by die hek. Yes. Dankie, Here. Die gemeente bid. Ja. Petrus Yes. Kan nie glo in die nie. gevangenis. Die gemeente bid. Herodes besluit hy gaan Petrus na die Paasfees voorbring. Yes. Hy is al 'n paar dae in die gevangenis. En die gemeente bid en niks gebeur nie. Oënskynlik gebeur daar niks. Yes. Yes. Maar skielik op die nag toe hy voorgebring moet word die volgende dag, skielik is die engel daar. Yes. Ja. Amen. Skielik stuur God sy engel Yes. Amen. Amen. om in jou situasie inspraak te lewer. Halleluja. Dankie, Here. Weet jy hoe lank gebid ek maar klaar. Halleluja. Ons bid vir hoe lank? Yes. Ons kom maande aan hier by mekaar. Ja, ons bid. En ons bid, ons gesels en ons bid. Ons gesels meer as wat ons bid. Ons praat meer as wat ons bid. Yes. Maar in daai gemeenskap met mekaar Yes. Yes. doen die Here 'n ding Halleluja. wat die ore van die wat dit hoor Sal tuit. Amen. Wil ek was hier so amper 4 jaar. Die Here doen 'n ding Net so. Skielik. net so, Skielik. in 'n oomblik, in 'n oogwink verander die Here se situasie. Situasie. Sy familie Oh, mighty God. is betrokke. Oh, prys die Here. Halleluja. Waarvoor ons gebid het. Oh, my This is God. Jesus. Yes, thank you, Jesus. Die Here doen 'n ding Here. binne jou familie Dankie, Here. Jou Dankie, Here berg. Jesus. Dankie. van die wat dit hoor. Dankie, Here. Yes. Dat tyd en Jesus Jesus. is nie moontlik nie. Hoe kan dit wees? Yes. Hoe kan dit wees? Waar kry jy die shit? Ja. Ai. It's not what you have, but it's what you give unto God. Yes, hallelujah. Wat Halleluja. jy gee vir die Here Here. om mee te werk. Yes. Jou antwoord staan by die poort. Amen. Toe die vrouens begin opgewonde raak. Here, weet jy hoe opgewonde raak die vroumense? Dan preek hulle sommer saam. Maar vandag is hulle stil. Ek weet nie hulle is nie meer van die mense. Die vroue in die gemeente raak so opgewonde toe hulle besef hulle het nou vir Rhoda gesê jy is bietjie koekoes, want dit kan nie Petrus wees nie, die jongen in die gevangenis. Yes. Ja. Wow. En toe hulle daar uitstorm in die boventrek en gaan kyk, Toe begin hulle raas. Dis nie wat die woord sê nie. Maar dis ek dink wat daar gebeur. Yes, amen. Van die deur van die huis af na die Na hek die hek toe. was daar 'n groot opgewondenheid. Yes. Ek dink maar net as daar mense by my aankom wat lanklaas daar was, dan is ons almal daar uit die huis uit. Yes. Ons hande nie meer weg soos daai jaar. Kom nog naar. Ons gaan kyk wie is by die hek. Ja. En toe hulle begin raas en sê, Pieter, Pieter is dit jy, Petrus is dit jy? Yes. Rots, Ja. rots van die eeu. Yes. Petrus wat beteken 'n rots. Hy was 'n rots in die gemeente. Yes, amen. Jesus sê vir Petrus op hierdie rots Sal ek my kerk bou. Herodes wou dit stop. Maar hy het nie rekening gehou met die koning van die eeu. Amen. Hy wink vir die gemeente en sê: Luister, nie dat mense hoor ek is hier so nie. Amen. Ek het net vir julle kom sê dankie vir julle Oh, halleluja. Yes. Halleluja. Uit na Caesarea. Jesus. Oh, dankie. Dankie, Here. Maar die tyd het toe 'n dimensie Jesus where you will Christus. experience. Halleluja. Kora baba handra vashekere behenda. Die antwoord op jou gebed is by die Heer. Dit is by die Heer. Die antwoord op jou gebed is so naby. Is net die Here om ons koos net die Here om ons wakker te maak. Sy engel te stuur. Ons kan nie engele stuur nie. Ons het geen beheer oor die engele nie. Hoor vir my. Jy kan nie 'n engel stuur om iemand te gaan besoek nie. Jy kan niks aan die engele voorskryf nie. God alleen is die een wat die engele stuur. Hy is alleen die een wat die engele opdragte gee. Hy stuur sy engel na jou toe. Met die antwoord op jou gebed. Die antwoord op jou versoek. Halleluja. Om vir jou te sê ek is Dankie, nou Here. hier. Dankie. Dankie, Here. Thank you, Jou Jesus. situasie. Thank you, Lord. Dankie. Vader, Dankie, Here. dankie vir die antwoord. Dankie, Here, Die my antwoord God. op gebed. Dankie, Here, my God. Dankie Ons dat daar aanbid U. vanmôre 'n antwoord In is die naam van op die Jesus. gebedens wat ons vir hoe lank al Baie gebid dankie, het. Here. Ons aanbid Dankie U. Vader dat ons vanmôre kan weet Jesus. Toe gaan Here, maak Halleluja. die deur oop. Dankie, Here. Dankie Here dat selfs in ons werksomstandighede ons kan weet dat Die naam van dat er Jesus. Daar oop gaan is dit nie omdat u nie daarvan weet nie, maar daai deur het juis toegegaan Jesus. omdat u vir ons 'n ander deur oopgemaak Beter het. deur. In die naam Dankie dat van daar ons Jesus. deure geopen is. Dankie dat ons geopende deure O riba shekarabanda. Poorte wat voor ons Koshlika oopmaak. Dankie dat katikora die handiri. Vanmôre hier is om poorte Ons te aanbid, ontsluit om die Here. ketting en die jukke te verbreek, Here. Jesus, Dankie dat daar vanmôre vrymaking is. Dankie, Here. Herstelling is. Die naam van Jesus. Want U is hier om ons gesond te Baie, maak. baie dankie, Here. In Jesus naam. Baie dankie. Dankie, Here. Dankie liewe Here Dankie, Here. dat U doen die onmoontlike In Jesus naam. in Jesus naam.